Goeiedag en baie welkom bij sessie 5 van Sasolburgfontein Gemeente se week van toewijding voor 2022. Vandaag is ook die laatste sessie in die reeks, maar die sessie zal beschikbaar blijven op YouTube. So as jy enige sessie gemist het, is jy baie welkom op ons gemeente's YouTube kanaal te kijken, Sasolburgfontein Gemeente. In die Bijbel is daar twee boeken wat naar vrouwen vernoem is, Esther en Rut, beide in die Oud Testament. Ons gaan vandaag een beetje samen met Rut kijken, specifiek hoe die Here betrokken is in die alledaagse dingen van die leven. Die thema vandaag is het doorsland van genade. Kom ons bid saam. Hemelvader, baie dankie dat ons samen met u kon reis. En as ons nou vandaag voor die vijfde keer bij elkaar kom, dan is het ons bede dat ons u sal gaan verheerlik met alles wat ons doen. Want u is ons hoop, u is ons redder en u is ons verlosser. En help ons asseblief om elke dag onder u leiding te leef. Amen. Baie van ons ken skoonouer grappe, skoonma of skoonpa, want daar is soveel konflik baie keer tussen skoonkinders en skoonouers, dat het mal deel geword het van ons samenleving om te spot oor die moeilike verhouding. Die realiteit van die saak is echter dat daar baie skoonouer skoonkinder verhoudings is met wie dit regtig goed gaan, en daarvoor is ou baie dankbaar. In die boek Rut vertel die verhaal van een familie en specifiek dan een skoonouer skoondogter verhouding wat besonder goed gegaan het. Wat voor ons eigenlijk een inspiratie behoort te wees voor hoe ons met die mensen rondom ons omgaan. En in hierdie hele verhaal lees ons hoe God zorg in moeilijke omstandigheden, hoe hy weer deure oopmaak nadat deure mense se gezichten toegeklap het. Die verhaal wat ons vandaag gaan bespreek is die verhaal van Rut en haar skoonman Naomi. Rut was een Moabitiese vrouw en Naomi was een Joodse vrouw uit Bethlehem in Judea geweest. Kom ek skep vir julle so'n bietjie achtergrond. Daar was een gezin geweest, Naomi en haar man Elimelech. Hulle het in Bethlehem in Judea gewoon en hulle twee seuns gehad, Mahlon en Kilion. Terwijl hulle daar in Bethlehem was, het daar een verskriklike droogte plaasgevind, in so'n groot mate dat daar letterlijk hongersnood in die land was. En hierdie gezin van vier mensen is geforceer om uit Bethlehem uit weg te trek na Moab toe. Moab was die vijandvolk van die Israëlieten geweest. Hulle het nie baie goeie verhoudings met Moab gehad nie. In die verhaal van Rut lees ons echter dat die Moabieten en die Israëlieten baie goed met mekaar oor die weg kom. Daar is een groot stuk hartseer in hierdie hele verhaal. Bethlehem beteken die huis van brood. Bethlehem is natuurlijk ook die geboortedorp van Jesus Christus self. Sy ouers is ons daar gewees vir die volkstelling baie jare later, toe hy daar in 'n krib gebore is. En skielik is die huis van brood leeg. Daar is niks brood om te eet nie. Dit is 'n realiteit wat ons allemaal nog baie goed ken vandag ook, dat mense geforseer word om weg te trek as gevolg van ekonomiese realiteite. Baie mense moet uit lande uittrek, mense moet uit provinsies uittrek, gesinne wat nie meer by mekaar kan bly nie, want mense moet ver trek om werk te kry. Dis presies wat hier ook gebeur het. Hierdie gesin van vier mense het besef, as ons nie nou iets doen nie, kan ons sterf van die honger. Op hierdie kaart wat nou op die skerm verskyn, kan julle sien waar Moab is. Moab is die persland aan die ooste kant van die dooie see. Elimelech en sy gesin het na alle waarschijnlijkheid suid om die dooie see getrek tot hulle in Moab gekom het. Nadat hierdie gesin in Moab aangekom het, het die lewe nie stilgestaan nie. Die twee broers, Mahlon en Kilion, het al twee van hulle vrouwens gekry, Orpa en Rut. Belangrik om te besef dat hulle met Moabitiese vrouwen getrouwd was. In die Joodse traditie was daar baie streng reëls geweest dat mens nie met iemand van een ander volk kon trou nie. Maar hier sien ons iets raak, dat die Here sorg dat mense van verskillende kulture en volke met mekaar kan trou. En Mahlon en Kilion neem al twee vir hulle Moabitiese vrouwe. En so kry Naomi hierdie twee skoondogters. En dan lees ons dat Elimelech die pa van die gesin sterf. En na hom, nadat hulle so 10 jaar in die land is, sterf al twee die seuns, Mahlon en Kilion. Skielik is daar drie weduwees. Julle kan dink hoe leeg hulle harte moes wees. Al drie van hulle het hulle mans verloor. En in hierdie oomblik van hartseer kry Naomi, dis nou die skoonma, 'n boodskap dat het weer gereën het in Bethlehem en Judea en dat daar weer oeste op die lande is en dat die ekonomie weer aan die gang is. En sy besluit om Moab te verlaat en terug te trek na haar familie en vriende wat nog in Bethlehem agtergebly het. Dan snap ons iets van die kostbare verhouding wat daar is tussen die ma en die twee skoondogters.
Al twee die skoondogters besluit om saam met hulle skoonma na Bethlehem te vertrek. Maar Naomi sê vir hulle in vers 8 van hoofstuk 1, julle moet liever teruggaan na julle ouwe huise toe. Mag die Here sy liefde aan julle bewys, soos julle aan my en aan die oorledenes liefde bewys het. Dis prachtig, nie? Sy sê, haar twee skoondogters het liefde aan haar bewys en haar man bewys en aan haar twee seuns bewys. En sy bid dat die Here hulle regtig sal seën met liefde en dat hy weer vir hulle nuwe man sal gee. Dan lees ons in die gedeelte dat die vrouens besluit nie, hulle gaan liever saam met hulle ma gaan. En sy voer dan 'n argument met hulle en sy sê, maar ek is alleen, ek het nie nog seuns met wie julle kan trou nie, en al sal ek nog 'n seun hê, sal julle toch nie so lang vir hom kan wag nie. So daarom gaan terug na julle volk en na julle mense toe. Dan besluit Orpa om wel terug te keer na haar familie toe. Rut antwoord echter haar skoonma, sy moet my toch asseblief nie dwing om van jou af weg te gaan nie. En dan hierdie baie bekende woorde, waar u gaan, sal ek gaan. Waar u bly, sal ek bly. U volk is my volk. U God is my God. Waar u sterf, sal ek ook sterf. Hier is 'n kosbare, gesonde verhouding tussen 'n skoondogter en 'n skoonma. Iets wat vir ons as 'n inspirasie behoort te dien. Dat 'n skoondogter besluit, sy het haar ma so lief, dat sy bereid is om saam met haar te trek na 'n vreemde volk toe, na 'n vreemde land toe, en dat sy alles sal aanneem van haar skoonma. As Naomi en Rut dan in Bethlehem terugkom en die familie sien vir Naomi, dan sê sy vir hulle, noem my Mara, want het beteken bitter. My lewe het swaar geword, ek het slegte dinge beleef, sedert die hongersnood, ek het my man verloor, ek het my twee kinders verloor, my een skoondogter het agtergebly in Moab, en hier is ek terug. Ons sien dan op 'n subtiele manier die hand van die Here ook raak. Daar's 'n familielid, 'n ryk familielid word hy genoem, sy naam is Boas. En Boas gee vir Rut en Naomi die geleentheid om aarde op te tel, dat hulle kos het om te kon eet en dat hulle vir hulle self kon sorg. En hy neem hulle eintlik onder sy vlerk in. Op 'n kosbare manier in die Joodse kultuur het 'n manlike familielid ook verantwoordelikheid geneem vir die weduwees wat baie swaar en alleen gekry het, wat finansieel onder groot druk verkeer het. In 'n verhaal waar daar drie sterftes is en drie weduwees is, dan maak die Here weer 'n nuwe deur oop en hy gee vir Rut geleentheid om met Boas te trou. En Boas word haar man. Dan word Naomi, die skoonma van Rut, ook op 'n baie besondere manier in hierdie hele familie ingetrek. En nadat Rut en Boas getroud is, raak sy ook swanger en sy het 'n seun en die seun se naam is Obed. Dan lees ons in hoofstuk 4 van hierdie verhaal dat Naomi hierdie seentjie wat gebore is, Obed, by haar skoondogter, eintlik aangeneem het as haar eie kleinkind, en sy het weer 'n nuwe familie. En kan julle iets van die opgewondenheid hier raak sien, van die Here wat sorg, 'n dorsland van genade? Daar waar daar droogte was en geen oeste was, en daar waar daar sterftes was, het daar nuwe lewe gekom. En Obed is gebore. Die interessante van Obed se verhaal is dat hy 'n voorvader was van koning Dawid. Sy was 'n Moabitiese vrou. En die Here wys daardeur vir ons dat alle mense welkom is in sy koninkryk. Soveel mense glo dat 'n mens die regte bloedlyn moet hê, die regte volk vandaan moet kom om die Here te kan dien. Reeds hier in die Ou Testament lees ons dat 'n Moabitiese vrou die Here aangeneem het en hy het haar God geword. En hierdie God het haar betrek by die bloedlyn van koning Dawid. As ons dan beweeg na die Matteus Evangelie, die eerste paar verse van die Matteus Evangelie se geslagsregister. En dis presies dieselfde geslagsregister wat ons hier in die boek Rut kry. Hy word net bietjie verder uitgebou. En in hierdie geslagsregister lees ons van drie verskillende vrouens. Rut is een van die vrouens van wie ons lees. Sy word dan ook ingetrek in die geslagsregister van Jesus Christus. As ons dan in die einde van hierdie week van toewyding by mekaar kom, dan wil ek julle moet dink aan gewone mense se lewens wat finansieel onder druk verkeer het, vir wie die Here gesorg het. Mense wat uit 'n huis van brood uit moes wegtrek, wat nuwe brood gekry het. Mense wat langs drie oop grafte gestaan het, wat weer nuwe mense gekry het vir wie hulle lief was. Mense wat geglo het nie 'n nageslag nie, wat daar die deur oopgemaak het en 'n seun is gebore. En uit sy nageslag uit is koning Dawid gebore. En die Here skep vir ons paaie daar waar ons in doodloopstrate is. En mag ons elkeen ook ervaar as ons in 2022 saam met die Here stap, dat al stap ons deur 'n dorsland, kan hy ons lei na fonteine en palmbome waar ons rus en vrede kan kry. Mag elkeen van julle ook soos Rut beleef dat die Here elke dag by ons is. Amen. Kom ons bid. Here, aan die einde van hierdie week wil ons vir u baie dankie sê dat ons onsself opnuut weer aan u kon toewy.
Ons bid vir die jaar wat voor lê, dat ons U naam sal verheerlik, dat ons sal doen dit wat U vir ons sê, dat ons regtig moeite sal doen om deel te wees van die gemeenskap van die gelowiges. Here, ons prys U vir die feit dat U by alle mense betrokke is. Dankie vir alles, Here. Amen. Weer eens baie dankie dat julle na hierdie reeks geluister het. Onthou hierdie Sondag in Fonteingemeente het ons gemeente kuier na die 9 uur oggenddiens. Almal van julle hier in Sasolburg is welkom om by te woon, 58 van Woustraat. Na die tyd gaan ons 'n bietjie cupcakes versier en dan gaan ook 'n springkasteel wees vir die kinders. Ontvang dan nou die seën van die Here. Mag die genade en die liefde van die Here op 'n kosbare manier in 2022 by elkeen van ons wees. Amen.